Ja. Ek dink so. Ek is glad nie 'n sport girl myself Ek is nie. atleties, ek is gebou soos 'n Kultuur. springmat. Ons het saam gesing in Phalaborwa. Was dit nie Vir voor heel- Phalaborwa by Hectorspruit? Nee. Ek het net ge-MC in Hectorspruit, want Phalaborwa het ons saam gesing vir die eerste keer. Oh. En toe voel ek 'n connection daar. Toe voel ek 'n magic. Ek kan nou nie vir hom praat nie, maar dit was vir my magical. Het jy 'n connection gevoel? Mm. Ek het honger gevoel. Maar dit was pret. Toe besluit ons, o, goed. Ons is by dieselfde platemaatskappy, Selfde huis, ja. Selle in Rosebank. Ja. En kom ons doen dit. En hier is ons nou met papreën. Papreën. Ek kan In Januarie, ek kan nie wag nie. Ja. Ons eet pap. Ek kan nie. Ja, want dis al wat daar is om te eet. Ek byvoorbeeld is die armste meisie in Januarie. Maar nou dat ek saam met hierdie Wenna 'n liedjie het, gaan dit papreën. Ons het gedink aan wanneer ons wil release. Toe dink ons almal release in November, Desember en ons wil bietjie anders wees. So ons wou iets drop vir Februarie wat bietjie meer Valentynsdag is. Maar toe kom ons by die papreën konsep op en dink, hoekom nie 'n song skryf oor die ouers wat bietjie 'n breek van die kinders vat nie en ons drop einde Januarie wanneer al die kinders weer terug gaan skool toe, wanneer die ouers weer uiteindelik bietjie kan asemhaal.